Vir die din pintjies. Ons maak so. Hoorie, ek het julle verlaat nie. Ek het 'n man wat siek is. Ek wil nog vir jou vra, hoe gaan dit nou met sy rug? Hy doen hier so mos, nie? Ja, kon hy nou by die dokter? Are you guys having fun? Ek vra dit. Let's go.